Goeiemôre julle. Hier is ons by nog 'n week waar ons 'n bietjie stil staan en praat oor hoe om by die beste weergawe uit te kom van wie jy is. Nou kyk, ons almal het maar ons challenges en daar's sekere goed wat ons moet face in die lewe. Maar as ons sekere tools het wat ons kan help wanneer die storm daar is, kan dit jou regtig help om te staan en te word wie jy veronderstel is om te wees. So ons het nou begin en ons het nou laasweek die eerste aspek aangeraak oor die wapenrusting, waar ons gepraat het oor die belt en hoe belangrik dit is om die waarheid te verstaan. Nou as mens nou kyk weer eens, waar gaan lê die waarheid vir jou? Dit gaan lê natuurlik in jou denkwyse. So that's the first line of defense. Die manier hoe jy dink. Nou ons gaan 'n ander aspek van die sielsvlak vandag aanspreek. So kom ons gaan lees 'n bietjie verder in Efesiërs. So, ons het nou gelees in Efesiërs 6 en ons gaan nou aanlees waar ons gelees het. Vers 14. Stand therefore, hold your ground. So staan vas. Having tightened the belt of truth around your loins. So jy weet nou wat die waarheid is en jy staan op in die waarheid wat God sê oor wie jy is en die waarheid oor wat Jesus vir ons kom bring het en alles wat ons nou laasweek oor gepraat het. Nou gaan ons aan en sê, and having put on the breastplate of integrity. So dis die eerste aspek wat die breastplate voorstaan, is integrity. And for moral restitute and right standing with God. So integrity and right standing with God gaan eintlik hier hand aan hand. So hierdie stuk is baie dieper as net wat mens lees hier in die oppervlakte. So ons gaan 'n paar weke miskien stil staan net by die breastplate. Want as jy gaan besef, en ons weet dit actually, maar pas ons dit in ons lewe, hoe belangrik dit is wat in jou hart aangaan. Want wat is dit wat jou breastplate beskerm? Dit beskerm jou hart. Wat is dit wat in jou hart aangaan? Okay, so. Ons gaan vandag 'n bietjie weer rondblaai in die Bybel, ons gaan 'n paar versies oplees. So, wat ons hier lees is, kom ons begin by Psalm 25 vers 21. So Psalm 25 vers 21 sê, en Dawid skryf hier en hy sê vir ons, let integrity and uprightness, so dis weer eens die twee wat saam staan, preserve me, so dit beskerm my, for I wait for and expect you. So weer eens hier noem Dawid dit al twee weer saam, integrity and uprightness. Dit sal my beskerm, dit sal my preserve, dat dit waar die storm kom, but I will be saved. Ek gaan nou uit kan kom en ek gaan okay wees. Okay, so ons gaan bietjie dieper delg. Nou hierdie skrif wat ek nou gaan lees, is seker die middelpunt van dit waaroor ons gaan praat. Want dit bepaal of jy die borsharnas gaan dra of nie. En dit is Proverbs 4 vers 23. En daar staan, keep and guard your heart with all vigilance. So dis nie sommer nou maar net hier so, ja, okay, jy moet nou maar pas op wat hier aangaan, maar dit is vigilance. Hy waarsku ons hierso. And above all that you got. Ek meen, dis Salomo. Ek meen, as nou iemand is wat verstaan het oor wat aangegaan het in die lewe. Hy was op die pad en hy was af van die pad en hy het albei lewe gesien en hy het geleer en hy het soveel wysheid gehad. For out of it flow the springs of life. So basies wat Salomo vir ons hier sê is, dit wat in jou hart aangaan, bepaal jou hele lewe. Wat daar gaan uitvloei. Gaan daar bitterwater uitvloei of gaan daar vars water uitvloei wat ander mense herstel en voed. So kom ons lees 'n bietjie verder. Jy sien die gevaar kom in wanneer mens performance oriented is. Dan dink jy kan God se arm draai en jy kan God se hart wen
deur dit wat jy doen. Baie keer as mens religious is en jy het nog nie ontdek wie God die Vader vir jou is nie, en jy staan nie in 'n verhouding en jy begin agterkom wie hy is nie. Dan is dit of jy die hele tyd voel jy moet perform en jy moet sekere goed doen om sy goedkeuring weg te dra. Net soos ons partymal perform om mense se guns te wen. Maar die ding is, jou hart verklap alles. En jy kan hoe perform en jy kan hoe jou maskertjies dra. Op die ou ende by God, wat belangrik is wat by jou hart aangaan. En ons lees dit, kom ons gaan lees bietjie Matteus, waar Jesus praat hier, en hy sê Matteus 7 vers 20, praat hy van daar gaan 'n tyd wees waar mense voor God gaan staan, en hulle gaan dink hulle staan in die regte verhouding met God, maar hoor wat sê hy hierso. Therefore you will, dis vers 21, so dis Matteus 7 vers 21, nie 20 nie. Not everyone who said to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven. Ons gaan nou sien hoe dit reglyn in eenheid is met dit wat in jou hart aangaan. Many will say to me on that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, and drive out demons in your name, and done many mighty works in your name? So dis 10-to-1 predikers, mense wat op die TV is, mense wat bekende evangeliste is, wat Jesus hiervan praat, en dan sê hy, and then I will say to them openly and publicly, I never knew you, depart from me, you act wickedly. Nou, wonder mens nou, hierdie mense het eintlik iets goeds gedoen, hoe kan hy dit sê? Want, dit gaan oor die motief van jou hart. So, kom ons lees 'n bietjie verder, en ons gaan lees in Lukas. Ons gaan nou weer terugkom na Matteus toe. Lukas 6 vers 5 en 4. Nou hoor hoe mooi sê Lukas dit hier vir ons. The upright, honorable, en beskryf a good man out of a good treasures stored in his heart. So goeie treasures stored in his heart produces what is upright, honorable. En dan sê hy intrinsically good. And the evil man out of the evil storehouse bring forth what is deprived, wicked and evil. From out the abundance, overflow of his heart, his mouth speak. Nou hier is die ander konneksie wat mens maak, is. Dit wat jy, so daar's paar aksies wat hier gebeur. So jy kry inligting, jy stoor dit word verwerk en dit word uitgegee. En dit is hoe eenvoudig dit is om die waarheid ook te capture, soos wat ons gepraat het die vorige keer, of die waarheid, of die leuen te capture. Okay, so die twee gaan eintlik hand aan hand. Die waarheid en wat jy stoor in jou hart. So baie belangrik. Wat word gestoor? Weer eens waar ons gepraat het oor die boom, waar jou wortels geplant is. Waar is jou wortels geplant? Wat is tipe water gaan sit jy en spandeer jy tyd? Met wie spandeer jy tyd? Wat se inligting kry jy wat jy in hoor? Oor jouself, oor wie God is, oor die omstandighede, oor die lewe. Want kyk, daar is genoeg negativiteit daar buite. Ons weet dit is 'n battlefield. En veral in ons land en waar ons nou is daar baie negativiteit omtrent dit. En dis hoekom dit soveel meer belangrik is om die waarheid te ontdek en die regte input in jou hart te stoor. Kyk, kom ons gaan lees bietjie verder. Ons gaan nou weer terug Matteus toe. Ek wil lees Matteus 15 vers 18. Weereens wat het Salomo vir ons gesê? Wees versigtig, wat stoor jy in jou hart? Kyk, Matteus 15 vers 18. But whatever comes out of the mouth comes from the heart. Soos ek nou net gesê het. Wat in die hart gestoor is, dit gaan die mond van oorloop. And this is what makes a man unclean and defiled. Is wat hy spreek. Ons gaan later praat oor die krag van woorde, maar ons weet al dat wat jy spreek, dit word 'n realiteit in ons lewe. Want ons is gemaak in die image of God. God het gespreek en dis hoe hy create en dis hoe ons create. So nou wil ek vir jou vra, wat create jy op die oomblik in jou lewe? Kyk,
Nou die laaste versie wat ek gou wil lees in die verband van wat in jou hart oorvloei, is in Matteus 6 vers 21, wat dit vir ons net weer beamoen. For wherever your treasure is, there will your heart be also. So dit bepaal wat jy gaan stoor in jou hart, is waar jou treasure is. Is God se waarheid en sy woord vir jou belangrik? Is dit vir jou treasure? Dan gaan jy daarin belê. En jy gaan die regte input belê in jou hart. Maar wanneer dit vir jou belangrik is, die opinies en die woorde van ander mense, gaan jy eerder daar wil gaan lê. En jou treasures daar gaan soek. So jy gaan jou sekuriteit by mense soek. Jy gaan die hele tyd jou probleme na mense toe wil vat, in plaas na God toe, onder andere. Maar dit gaan weer eens hier oor, wat gaan in jou hart in? Wat stoor jy in jou hart? Want soos ons gelees het, daaruit vloei lewe en dood. Lewe en dood letterlik. Deur jou woorde profeseer jy jou eie lewe. So ja, dit kan negatief om ons gaan partymal. Maar dis dan juis wanneer jy meer die positiwiteit moet bely. Want jy kan veroorsaak dat daai hele situasie nog erger uitmekaar uitval. Hulle het nou ingebreek, hulle het nou my goed gesteel. Ek is nou ontsteld oor dit, maar wat gaan ek nou hier aan doen? Eerste plek is gaan kyk, die Here het jou geseën, dalk het jou lewe is gespaar. Jou kinders het niks oorgekom nie, wat ook al die situasie is, in elke situasie is daar altyd iets waarvoor ons kan dankbaar wees. Of gaan jy daai situasie omdraai en dit nog erger maak. Hierdie klomp wat ons so besteel, ons kan ook nou niks meer doen in ons eie land nie. Jy kan nie eers iets sê in jou, dan praat jy dood. Dit is verskriklik belangrik, mense, dat ons moet pas op wat uit ons monde uitkom. Want weer eens, jy praat wat in jou hart is. So, hoe is dit in jou hart? Is jy positief of is jy negatief ingestel? En as dit so negatief is daar 'n plek en tyd waar jy moet sit en sê, okay, how am I going to change this around? Nou kyk, as daar nou 'n rede is hoekom ons hart moet beskerm, is dit nou omdat die hart is baie deceptive. Jou hart kan baie leuns vir jou vertel. En kom ons gaan lees bietjie weer in 'n stukkie in die Bybel wat actually dit so mooi gaan vertel, wat ek nou oor gepraat het van wat uit die hart uitvloei. En die hele ding van die boom, kom ons gaan lees hoe sê Jeremia dit vir ons. In Jeremia 17, en ek wil 'n hele stukkie vir ons lees, vanaf vers 5 af sê hy, Thus says the Lord, cursed with a great evil is the man who trusts in and rely on frail man, making weak human flesh his arm, and his mind and heart turns aside from the Lord. So weer eens, motief van jou hart, wil nie aan God vertrou en ek vertrou op mense. You are cursing yourself. For he shall be like a shrub of a person naked and desolate in the desert, and he shall not see any good come, but shall dwell in the parched places in the wilderness, in an uninhabited salt land. So met ander woorde, wanneer jou hart wegdraai van God af, dan is jy in 'n woestyn en jy is in droogte en jou hart sal opdroog, want dis jy sê wat uit die hart uitvloei. So jy gaan niks kan gee vir die mense om jou nie en jy gaan niks lewe hê in jou nie. But lees nou vers 7 en dis vir ons wil wees. Most blessed is the man who believes in, trusts in and relies on the Lord, and whose hope and confidence is in the Lord. For he shall be like a tree planted, soos ek genoem het, by the waters, that spread out its roots into the river, and it shall not see and fear when heat comes. So dit gaan kom, hy gaan nie bang wees nie, want hy is klaar voorsien, hy het voorsiening getref. Hy het sy roots in die water hy gaan stoor dit wat nodig is, die regte vrugte in sy hart. But its leaf shall be green, shall not be anxious and full of care in the year of drought,
nor shall it cease yielding fruit. So wat hy eintlik sê is, wanneer jou hart op die regte plek is jy produktief, maak nie saak in watse seisoen jy is nie. So dit is actually 'n secret wat ons het. So hoekom is jy droog en uitgedroog? Want jy het eers jou vertroue en jou hoop in God verloor. En weer eens, wat het ons gesê? Your heart is deceptive. Nou kom ons lees die volgende versie. The heart is deceitful above all things, and it is exceedingly perverse and corrupted, mortally sick. Who can know it, understand, and be acquainted with its own heart and mind? So, weer eens, jou hart kan jou lekker verlei, as hy nie op die regte plek is nie. Dis hoekom dit belangrik is, om jou hart en jou hoop nooit te verloor nie. Nou, ek wil gou weer terug aan Proverbs toe, en ek gaan vir ons lees in Proverbs 13 vers 12, wat vir ons sê, Hope differs makes the heart sick. So wanneer jy hoop het en dinge werk nie uit nie, dan word jy letterlik siek, en dan gaan jy in die woestyn in. Weer eens, waarin plaas jy jou hoop? But when the desire is fulfilled, it's a tree of life. En dank die Vader, ken ons God die Vader, en ons weet, He will never disappoint us. En dis hoekom ons harte moet vasstaan in ons vertroue in wie ons weet hy is vir ons. En ons moet nooit ons hoop verloor nie. Want jy sien, God wil ons seën. Hy wil vir ons al hierdie seëninge gee. Maar daar is sekere beginsels wat ons nie toepas in ons lewe nie. En dan kan ons nie verstaan hoekom sekere goed nie wil uitwerk nie. Nou as jy teruggaan en ons gaan begin waar die begin is, daar waar Moses se stories is, en as jy kyk wat hy alles vir hulle geleer het hy oor en oor wat het hy vir hulle gesê? Jy moet God dien met jou hele hart, jy moet God dien met jou hele hart. Dit was amper waar die law begin het, né? So kom ons gaan lees sommer gou-gou. Deuteronomium 6 vers 5. Sê hy daarso van hoeveel skrifte? And you shall love the Lord your God with all your mind and heart, and with your entire being, and with all your might. Okay, en as jy verder lees, dan lees ons in Deuteronomium 28 van al die seëninge wat die Here vir ons wil gee. En dit is baie belangrik om dit net weer oor en oor te gaan lees. Maar daar is 'n koste aan. Dit sê jy kan hierdie seëning kry, maar dit is die vereiste om God te dien met jou hele hart. En jy sien, behalwe dat jou hart sometimes deceitful is, wat ons nou net gelees het ons ook die vyand wat ons die heeltyd bombaat en die heeltyd vir ons shame en guilt messages gee. Wat die heeltyd vir ons sê, nee, jy moet harder werk, jy is nie goed genoeg nie, jy verdien dit nie, of wat ook al die boodskap is. So shame en guilt wil ons weghou van die blessings. Maar die oomblik wanneer jy jou hart laat uitsorteer en jy gaan plant in die eerste plek, by die regte plek, en waar is dit? In die woord, wat ons gelees het ook, jou boom by die regte rivier te gaan plant, dan begin dinge in perspektief te kom, en dan kan jy regtig sien wie God die Vader is, wie hy vir jou, wie Jesus vir jou was, wat dit Jesus vir jou kom doen. En kom ons lees bietjie Matteus 2 vers 27, wat Jesus ook gesê het. And he replied to them, want hulle het hom gevra oor die law, juist oor dit wat ons gepraat het in Moses, wat Moses gesê het, You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with the whole of your mind. This is the greatest commandment. So met ander woorde, dit is ons fondasie. En dan is die vraag, doen ons dit? Is God ons alles? Of is ons nog besig to make flesh our strength? Soos hy skryf wat ons nou nog gelees het. Want as ons nie die beginsel gaan volg nie, dan is ons actually besig om onsself in te doen. Want ons kus onsself deur dit wat in ons hart uitvloei. Want dan vloei daar dood uit ons hart. Nou as ons terug gaan na Proverbs toe, ons het nou gelees 13 vers 12, nou 13 vers 13 sê vir ons, Whoever despises the word and counsel of God brings destruction upon himself.
But he who reverently fears and respects the commandments of God is rewarded. So hoe gaan ons by die blessing uitkom? Dit hang af van die integrity en van die contents of jou hart. So beskerm dit wat in jou hart aangaan. Dit is die eerste deel wat ek vandag met julle wil deel, oor die borsharnas. En hoe belangrik dit is, dat ons moet beskerm, dit wat ons toelaat, wat in ons hart aangaan. Weereens, onvergewensgesindheid, jaloesie, envy, al hierdie dinge, dit steel soveel van ons, sodat ons nie in oorwinning kan lewe nie. Mag julle geseënd wees, volgende week gaan ons verder praat oor jou hart.